Goeiedag en baie welkom. Ons skrifgedeelte vandag is Matteus 18 vanaf vers 9. Lees saam. En hy het ook met die oog op sommige wat op hulle self vertrou dat hulle regverdig is en die ander verag, hierdie gelykenis vertel. Twee manne het na die tempel opgegaan om te bid. Die een, 'n fariseer, en die ander, 'n tollenaar. En die fariseer het gaan staan en by homself so gebid: O God, ek dank U dat ek nie soos die ander mense is nie. Rowers, onregverdiges, egbrekers of ook soos hierdie tollenaar. Ek vas 2 keer in die week, gee tiendes van alles wat ek verkry, en die tollenaar het ver weg gestaan en wou selfs nie sy oë na die hemel ophef nie, maar het op sy bors geslaan en gesê: O God, wees my sondaar genadig. Ek sê vir julle, hierdie laaste een het regverdig na sy huis gegaan, eerder as die eerste een. Want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word, en hy wat homself verneder, sal verhoog word. Jesus sê nie net dat ons moet nederig wees nie, maar ook dat ons self moet verneder. Dit beteken dat daar maniere is wat ons kan beoefen om nederigheid te bevorder in ons lewe. In hierdie week se gelykenis is daar 3 dinge wat vir ons voorgehou word deur die tollenaar. In die eerste plek erken hy sy sondigheid en sy afhanklikheid van God. Om te erken is een van die groot stappe na heling in ons lewens. Ek sien dit raak. Ek is bewus daarvan. En daarom kan ek my rigting verander en beter besluite maak. Ek bely my sonde, maar ek bely ook my afhanklikheid teenoor God. Ek het God nodig. Hy erken dat hy die verkeerde pad gekies het en dat hy op homself vertrou. Ek weet nie van jou nie, maar ek kan in baie aspekte van my lewe identifiseer met hierdie tollenaar. Wees my genadig. Die belydenis lei tot ontvang van genade. Petrus skryf op 'n ander plek: die nederiges sal genade ontvang, maar die hoogmoediges sal weerstaan word deur God. Deur sy genade ontvang ek vergifnis. Ek word daardeur in staat gestel om dan 'n ander toe te draai en hulle te vergewe en vir hulle vergifnis te gee. Iemand het eendag gesê: forgiven people forgive. Ek is bewus van die vergifnis wat ek ontvang en daarom gee ek dit. Dis 'n reaksie op dit wat ek ontvang. Baie keer dink ons dat nederigheid of vergifnis of om lief te hê selfs 'n aksie is wat ek moet loods. Maar dit is nie. Dis nie 'n aksie nie. Dis 'n reaksie op wat ek ontvang. En daarom reageer ek verder deur te gee. Te gee vir mense wat ook vergifnis en genade en liefde nodig het. Ons probeer soms om goed te wees sonder om eers die goedheid en krag van God af te ontvang. Gelukkig is elkeen wat weet hoe afhanklik hulle van God is, van sy genade en sy vergifnis. In die tweede plek het hy homself nie vergelyk met ander mense nie. Groot siekte in vandag se wêreld. Try to keep up with the Joneses. As ons onsself vergelyk met ander mense, gaan ons of opgeblaase wees of neerslagtig. Want ons sal altyd mense vind wat beter is as ons. Dit maak ons hoogmoedig of opgeblaase of slegter as ons. En dit los ons depressief of neerslagtig. Om ons nie te vergelyk nie,
maak ons vry van hierdie kringloop en help ons om nie ons ware te probeer verdien nie, maar te ontvang as 'n geskenk van God. In die derde plek buig hy sy hoof en slaan op sy bors met sy oë na onder gerig. Hy kyk nie met trotse oë af op ander nie, hy minag niemand nie, hy sien homself as een met ander. Groot eienskap van om Jesus te volg. Ons het soveel in gemeen. Ons het almal pyn, ons het almal al probeer en misluk, ons het almal ook iets goeds in ons, die beeld van God, die asem van God. En dit is iets wat gevier moet word in ons lewens. Ek kan ook die uniekheid in anders sien. Anders as ek, miskien beter as ek in sekere opsigte, maar ek dank die Here daarvoor. Is daar dalk ander maniere waar jy of hoe jy nederigheid kan beoefen in jou lewe? Dalk jouself te verneder en te sê, hier is ek. Gebruik my. Miskien kan jy dink aan die plekke waar dit soms baie op jou gefokus is. Praat met die Here daaroor. Vertel hom. Sê dit vir hom. Vra hom dalk om jou te help met hierdie groot uitdagings in jou lewe. Ons nooi jou uit om boek te hou van hierdie reis. Skryf dit neer en reflekteer daagliks terug na dit wat God jou na roep. Om te skryf is om te onthou. Om te onthou is om te besef dat daar iets groter. Kom ons bid saam. Jesus Christus, in ons reis met U, wees ons elkeen genadig. Help ons om die nood en behoefte van die mense om ons te sien en te hoor en te voel. Amen.